Hierdie Woensdag het ons die koue front wat die Suidwes-Kaap sal bereik met noordwestewinde wat sterk sal waai voor die koue front en bergwindtoestande sal veroorsaak vir dele van die Wes-Kaap en veral vir die Oos-Kaap. Nou oggend ligte reën is steeds moontlik rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en Mpumalanga, sowel as die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Later is reënbuie moontlik rondom die suidwestelike gedeeltes van die Wes-Kaap en teen die aand versprei dit na die tuinroete en omliggende gebiede en later na dele van die Oos-Kaap met misreën wat moontlik is rondom die Weskus waar dit nogals bewolk sal wees Woensdag. 'N Noorde tot noordweste wind waai sterk oor die binneland van die Kaapprovinsies met die weerdiens wat waarsku teen wegholbrande en rukwinde van tot 90 km/h wat moontlik is, so wees asseblief waaksaam. 'n Sterk noordooste wind waai rondom die ooskus met 'n fris tot sterk noordweste tot weste wind wat sal waai oor die kusgebiede van die Wes-Kaap. In die Wes-Kaap sal dit heelwat koeler wees hierdie Woensdag met net 18 die middag in Kaapstad en reënbuie wat sal inbeweeg vanaf die weste. Noordweste winde waai fris tot sterk, maar veral sterk oor die binneland van die Wes-Kaap waar ons ook 'n hoë brandgevaar in plek het. Dit is koeler rondom die Suid-Kaap waar enkele ligte reënbuie teen die aand moontlik is, 21 in Plettenberg Baai, maar hierdie noordweste winde wat sterk waai oor die Oos-Kaap en bergwindtoestande veroorsaak waar temperature bo 30 sal styg met 33 die middag in Adelaide en Bishu en temperature wat 30 sal bereik rondom die Ooskus met 30 in Oos-London en 'n noordooste wind wat veral sterk sal waai teen die aand. In KwaZulu-Natal is dit aanvanklik mistig oor die binneland, later is sonskyn en warmer middag met 28 in Pietermaritzburg en 'n noordooste wind wat nou fris waai oor die kus van KwaZulu-Natal. Aanvanklik bewolk en mistig oor die Hoëveld, later temperature so rondom 20 grade, maar gemaklik in die Laagveld en rondom die plateaurand waar temperature die middel 20 sal bereik. Oggendligte reën is steeds moontlik rondom die oostelike plateaurand in Limpopo, later gedeeltelik bewolk oor die provinsie met temperature in die laag tot middel 20s. Temperature bly so rondom die lae 20s oor die noorde van Noordwes waar dit gedeeltelik bewolk is, maar warmer in die suide met noordwestewinde wat fris waai. In die Noord-Kaap het ons daai noordweste wind wat fris tot sterk waai met rukwinde van tot 80 km/h, so wees asseblief waaksaam. Ook 'n hoë brandgevaar in plek met Carnarvon wat 'n maksimum van 28 sal bereik en Upington 'n maksimum van 32. 'n Bietjie warmer in die Vrystaat met 'n lieflike 25 die middag in Bloemfontein, noordweste winde waai fris oor die westelike gedeeltes van die Vrystaat. In Gauteng is dit ook 'n bietjie warmer met gedeeltelik bewolkte toestande, 24 in Pretoria en 22 in Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië is dit bloedig warm in die suide met 'n noordewind wat fris waai, 33 die middag in Keetmanshoop, aanvanklik mistig rondom Lüderitz, winderig rondom Walvis Bay en uiters warm in die noorde waar temperature die middel 30 sal bereik. Teen Donderdag verwag ons heelwat koeler weer agter 'n koue front in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met ligte reënbuie wat nou hier moontlik is, maar 'n warmer dag in die noordooste. Teen Vrydag sien ons warmer weer in die weste met sonskyntoestande, 'n lieflike 24 die middag in Kaapstad, maar koeler nou oor die ooste met net 19 die middag in Bombela en ligte reënbuie wat nou moontlik is oor dele van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Wel is al van my af, geniet jou Woensdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.